Vriende, goeiemôre. Dit is Woensdag. Ons kom by die derde van ons 7 dienste vir hierdie week van toewyding wat ons in ons gemeente hier aan die begin van die jaar hou. En ons gaan vandag vir ons besig hou met Openbaring 2 vers 12 tot by vers 17, die briefie aan die gemeente in Pergamum. Ons gesels bietjie oor die briefie nadat ons saam gebid het en die teks gelees het. Kom ons buig ons hoofde. Here, baie dankie dat ons voor U mag verskyn. Baie dankie dat ons baie diep bewus is daarvan dat U in Jesus Christus vir ons die poorte van die hemel geopen het. Sodat ons saam met Johannes in Openbaring 4 kan opkyk en die troonsaal van die hemel sien. U wat op die troon sit met alles en almal wat U omring, ook die seun, die lam wat voor die troon staan. Ons aanbid U as ons Here en ons God. Ons wil U loof en prys, ons wil van U sê alles wat van U waar is. Ons wil diep bewus wees daarvan dat U volledig in beheer van hierdie wêreld, van ons geskiedenis en van ons kerk is. Ons wil ook ons gemeente, soos wat ons dit met onsself doen, wil ons gemeente ook in hierdie tydjie waarin ons besig is met U woord, elke dag bietjie stil staan by 'n teks wat ons uit U woord uit leer, wil ons gemeente aan U kom toewy met die bede dat U self hierdie gemeente sal laat groei tot eer van U heilige naam. Here, ons is bewus daarvan dat ons nie baie mense rondom ons het nie, ons is maar 'n klein groepie gelowiges, maar ons is baie diep bewus daarvan dat ons aan mekaar, aaneenlopend, positief in die geloof kan groei en meer kan word wat Jesus wil hê dat ons moet wees. Dit bid ons van U in Jesus se naam. Amen. Ek lees vir julle Openbaring 2 vers 12 tot 17, die brief aan die gemeente in Pergamum. En hier sê Jesus vir Johannes, skrywe aan die gemeente, aan die leraar van die gemeente in Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met die 2 snykante het, ek ken die plek waar julle bly, daar waar die troon van die Satan is. Tog bly julle aan my naam getrou en julle het nie julle geloof in my afgesweer nie. Selfs in die tyd toe Antipas my getroue getuie doodgemaak is, daar waar julle by die Satan, waar die Satan bly nie. Maar ek het 'n paar dinge teen julle. Julle het mense daar wat die leer van Biliam aanhang. Hy het vir Balak geleer om die volk Israel van my afvallig te maak, sodat hulle afgodsoffervleis geëet het en onsedelik bedrywe het. So is daar onder julle ook mense wat die leer van die Nikolaïte aanhang, wat dieselfde sondes doen. Bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en sal ek daardie mense bestraf met die swaard van my mond. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborge manna gee, en daarby sal ek vir hom 'n spierwit klippie gee met 'n nuwe naam daarop gegraveer, en wat niemand ken nie, net hy wat dit kry. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, dit is een van die langer en mooi briewe van hierdie reeks van 7 briewe in Openbaring, die brief aan kerk Pergamum. Pergamum het een uitstaande kenmerk wat bo alles anders in die gemeente uitstaan, en dit is dat hulle in die plek bly waar die troon van die Satan is. Nou, ons moet baie goed verstaan as ons oor die troon van die Satan praat, dat ons nie te doen het met 'n onafhanklike regeerder nie. Ons het te doen met 'n regeerder wat in God se hande is en wat deur God self aan bande gelê word. En ek en jy moet dit nooit vergeet wanneer ons met die Satan handel en waarmee ons dit doen kry nie. Wanneer ons daarmee te doen kry. Ek en jy het nie in onsself die krag om die Satan te weerstaan nie, maar God het. En hy kan ons ook daartoe bring om dit te doen. Nou, ons gaan die briefie weer hanteer, soos wat ons dit nou maar elke keer hanteer het. Ons gaan luister
na hoe die Here homself aan die gemeente bekendstel. Dan gaan ons luister na wat die Here positief in sy getuigskrif oor die gemeente te sê het. Dan gaan ons luister na wat die Here negatief oor sy gemeente, oor sy getuienis oor die gemeente te sê het. En dan gaan ons luister na die oplossing wat die Here vir die gemeente gee en ook die beloning wat hy vir die gemeente kom aankondig wanneer hulle dan getrou bly in sy naam. So as jy die briewe wil lees en jy wil net hierdie verdeling elke keer hê, Jesus se selfopenbaring, Jesus se getuienis of sy getuigskrif van die gemeente, positief en negatief, die twee dele van die getuigskrif, en dan die oplossing vir die gemeente en uiteindelik die beloning. Dis die 5 hoofgedagtes wat in elkeen van hierdie briewe na vore kom. Nou kom ons hanteer Pergamum. Hoe openbaar die Here homself in hierdie gedeelte? Hy sê dat hy die een is met die skerp tweesnydende swaard. Nou hierdie openbaring, en dit het ek nou al maandag en dinsdag vir julle gesê, kom uit die eerste woorde of die eerste verse van hierdie eerste visioen van openbaring. Jesus se teenwoordigheid in sy kerk. En hy word in 1 vers 16 bekend gestel. Johannes sien hom in 1 vers 16 as die een met die skerp tweesnydende swaard wat uit sy mond uitkom. Die swaard simboliseer die woord van Christus. Dit simboliseer hoe dat hy homself en sy evangelie, die evangelie van verlossing uit genade kom bekend maak. En dit is 'n woord wat die gemeente wil help om te onderskei tussen waarheid en dwaling. Dit is verskriklik belangrik dat ek en jy hierdie gedagte raak sien dat hy wil onderskei tussen waarheid en dwaling. Want daar het juis in Pergamum het daar goed gebeur wat so duidelik deel was van die dwaling weg van die evangelie van ons Here Jesus Christus af, dat dit vir die Here baie, baie belangrik is dat die gemeente sal verstaan dat hy self die een is wat onderskei tussen waarheid en dwaling en dat ons net in navolging van hom ook by die waarheid kan bly staan in plaas van om deel te word van die dwaling. Dit beteken, hierdie swaard beteken in die tweede plek ook dat die Here die oordeel oor die sonde bring. Hy het daar moet by ons geen twyfel daaroor wees dat die Here nie geduld het met sonde nie, dat die Here nie sonde kan verduur nie, dat veral wanneer gelowiges doelbewus in die sonde lewe, dat hy dan wil sê, maar dit kan nie, dit mag nie, dit is nie moontlik dat dit gebeur nie. En ek sê dit nou al hier, want ons gaan net nou daarmee te doen kry, met gelowiges wat sê dat hulle in Jesus glo, maar nie aan die Here getrou wil bly nie. Die derde gedagte van hierdie woord is dat dit gesag dra in die kerk van Jesus Christus. Nou ons het nou al van die begin af het ons gesê van hoofstuk 1 vers 9 tot hoofstuk 3 vers 22 handel die visioen wat Johannes sien handel oor Jesus se teenwoordigheid in sy kerk in hierdie wêreld. En dit word ook nou weer hier waar. Pergamum staan ook volledig onder die gesag van die Here en hy moet dan ook onder daardie gesag lewe. Dit wil sê, Jesus is tegelykertyd die waarheidsgetuie vir die gemeente, maar ook die regter wat oordeel oor dit wat verkeerd geloop het in die gemeente. Nou kom ons by die getuigskrif, die tweede gedeelte van hierdie brief, die Jesus se getuigskrif, en in hierdie brief is daar ook 'n positiewe element van die getuigskrif. En dit is naamlik dat hulle getrou gebly het te midde van baie, baie vyhandige omstandighede. Hy praat onder andere van daar by julle waar die troon van die Satan is en daar by julle waar die Satan bly. So hierdie gemeente was regtig onder aanvegtinge. Dit was vir hulle baie, baie moeilik om getrou te bly aan Jesus en hulle het regtig vir die grootste gedeelte daarvan het hulle hard probeer en dit in die genade van die Here ook reg gekry om aan sy naam vas te hou, nie hulle geloof te verloor nie
selfs toe daar ernstige vervolginge tot die dood toe was. Nou is daar sprake van Antipas en die vraag wat 'n mens vir jouself moet vra is, wie was hierdie Antipas? Was dit 'n werklike persoon wat regtig in hierdie wêreld gelewe het, in Pergamum gelewe het en wat regtig as voorbeeld van volharding, as 'n getuienis teen kompromie en as 'n bewys van navolging wat die hoogste prys vra vir die Here gewoon het. Nou ek is baie versigtig om van die Antipas 'n werklike persoon te maak. Ons weet van hom niks. Dis die enigste plek in die Bybel waar sy naam genoem word en ek het so 'n idee dat 'n mens rondom Antipas dalk moet dink in terme van 'n tipe, 'n soort van figuur wat die skrywer, wat die Here Jesus gebruik om vir die gemeente te sê, julle is soos Antipas. Julle is 'n getroue getuie en julle is martelare ter wille van my naam. Julle is dus voorbeelde van volharding. Dis wat hy vir die gemeente wil sê. Julle is getuienisse teen kompromie met die wêreld en dit is nogal verskriklik belangrik dat ons dit raak sien, dat die Here juis in hierdie hele gedagte van Antipas, sy getroue getuie, wat daar doodgemaak is, dat hy dan sê, julle is regtig waar die getuies teen kompromie met die wêreld en julle is 'n bewys van die navolging van Jesus, selfs al sou dit die hoogste prys vra. Dit is wat die Here vir Pergamum wil sê met die beeld van Antipas. Dis is moeilik om te besluit of Antipas 'n werklike persoon was en of hy net 'n tipe was. Ek persoonlik dink hy was 'n tipe. Ek dink nie ons moet in Antipas 'n werklike persoon gaan soek nie. As hy 'n werklike persoon was, sou daar waarskynlik meer verwysings in die Bybel na hom gewees het en daarom is my gedagte dat hy 'n tipe is van iemand wat volhard, van iemand wat nie kompromie by die wêreld aangaan nie, van iemand wat bereid is om martelaar te wees, al kos dit ook die hoogste prys, in kontras met die Nikolaïte. Nou, die tweede deel van hierdie getuigskrif sê die Here dan vir hierdie gemeente wat soos Antipas volhard het, wat soos Antipas nie kompromie aangegaan het nie, wat soos Antipas bereid was om tot die dood toe aan die Here getrou te bly, sê hy vir hierdie gemeente, maar daar's iets verkeerd onder julle. Onder julle is daar 'n klomp mense wat verdraagsaam is teenoor 'n leer waarmee die Here nie gelukkig is nie. En die eerste deel van die leer wat aan ons openbaar is, toe ons in die eerste brief by Efese gepraat het oor die Nikolaïte, het ek gesê ek sal hier 'n bietjie meer sê oor hulle, want hier het ons 'n bietjie meer inligting oor wie en wat hierdie Nikolaïte was. So, wanneer die Here Jesus die gemeente nou in hierdie negatiewe getuigskrif aanspreek, dan sê hy, daar is mense by julle wat die leer van Biliam aanhang. En saam met die leer van Biliam is daar ook mense wat die leer van die Nikolaïte aanhang, wat dieselfde sondes gedoen het as Biliam. Nou, wat het Biliam gedoen? Want dit gaan ons help om te verstaan wat het die Nikolaïte geleer en gedoen in Pergamum. Biliam word die verhaal van vertel in die Ou Testament en hy het die Israeliete verlei om afgodsoffers te doen en om onsedelik te lewe. En dit is die uitstaande kenmerk van die Nikolaïte. Die Nikolaïte het 'n tipe van genade sonder gehoorsaamheid probeer verkondig. Hulle het gesê,
'n mens kan gered word, en as jy gered is, dan hoef jy nie meer langer te doen wat die Here van jou vra nie, want nou is jy mos 'n hemeling, en nou lewe jy mos vir ewig in die Here. Nou vriende, dis nie 'n vreemde leer, nie eers in ons dag is dit 'n vreemde leer nie. Ek het in my lewe, in die bediening van oor die 45 jaar, het ek baie kere te doen gekry met mense wat hulle self byvoorbeeld oorgee in oorspel, wat byvoorbeeld onsedelik lewe, mans en vrouens, wat vir my sê, maar Christus is tog die vervulling van die wet, en daarom het ek nie meer nodig om die wet te hou nie. Nee, dis verkeerd, en dit is presies wat die Nikolaïte geleer het, en wat Biliam vir die volk geleer het. Dis verkeerd, dit is nie so nie. Christus is die vervulling van die wet as die manier waarop ons verlossing verkry, nie van die wet self. Christus het nie die wet afgestel asof dit nie meer bestaan nie. Hy sê self, as julle dink dat ek gekom het om die wet te laat verval, dink weer. Ek het nie gekom om die wet te laat verval nie, maar om dit sy volle betekenis te laat kry. Vriende, daarom is geloof en gehoorsaamheid en bekering en gehoorsaamheid en die lewe voor God in gehoorsaamheid, die lewe coram Deo, dis die groot Latynse woord vir voor die aangesig van die Here, is ononderhandelbaar in die kerk van ons Here Jesus Christus. En jy moet dit onthou. Jy moet nooit probeer om 'n saak daarvoor uit te maak, dat omdat jy nou 'n gelowige is, en omdat jy gered is, maak dit nou nie meer saak hoe jy lewe nie. Nee, dis vir God verskriklik belangrik, dat ons getuienis die hele tyd sal bly, dat ons volhard in die waarheid, en die waarheid is mense wat tot bekering gekom het, mense wat elke dag in God bekeer, in Jesus Christus in bekeer, sulke mense lewe gehoorsaam aan die woord, die eise van God in hierdie wêreld. En dit is die probleem waarmee Pergamum te doen gehad het. Daar was mense in Pergamum, waarskynlik nie die grootste gedeelte van die gemeente nie, want die Here het hierdie wonderlike positiewe goed oor hulle verdraagsaamheid en hulle getuienis en hulle martelaarskap te sê. So waarskynlik nie die grootste deel van die gemeente nie, maar daar was 'n klomp mense wat hierdie sondige manier van lewe voor die Here probeer regverdig het deur te sê, maar die wet geld nie meer vir ons nie. En nou kom die Here en hy kom sê, vir hierdie mense mag daar nooit verdraagsaamheid in die gemeente wees nie. En ons moet dit ook onthou. Ons moet dit nie net in ons gemeente onthou nie, maar ons moet dit in ons kerk onthou. Want in die Hebreërkerk waarvan ons deel is, word daar vandag baie gemaak van sulke seksuele ongehoorsaamheid, saamwonery. En ja, daar's baie mense wat daar deurgaan, en daar's baie mense wat vandag getroud is, wat in hulle jong dae saam gewoon het, en wat dink dat die troue, die huwelik hulle sonde opgelos het. Dis nie so nie. Daarmee moet jy nog na die Here toe gaan. Dit help nie, jy gaan probeer om 'n ding reg te maak op 'n manier wat nie in die Here se plan lê nie. So, ek wil dit sê, ek wil hê ons moet daarvan bewus wees. Deur te trou los jy nie die sonde van saamwoon, van seksuele immoraliteit op nie. Jy sal moet na die Here toe daarmee gaan en vir hom gaan sê, Here, ek is jammer. Maar dit help nou ook nie, jy sê vir hom, jy is jammer as jy nie jammer is nie. Ek het 'n vriend op die universiteit gehad, nie medies, in die mediese rigting studeer, en hy en sy vrou, hy en sy meisie raak toe swanger. En toe die dominee nou by hulle kom om met hulle te praat daaroor, en hy sê vir hulle, maar julle moet hom net bely, julle is jammer. Toe sê hierdie ou, ek is nie jammer nie. En nou ja, die einde van die dag was dat die kerk hulle afgesny het, dat hulle nie berou getoon het vir hulle sonde nie. En hulle was van oortuiging dat hulle reg was. Ons moet nie dit doen nie. Die Nikolaïte is vandag se mense wat hierdie goed doen. En die gemeentes wat dit duld in hulle midde, moet baie ernstig gaan dink daaroor wat
aan die gang is. Die volgende dingetjie wat die Here vir die gemeente sê na hierdie leer van die Nikolaïte is dat hulle tot bekering moet kom. Hulle moet hulle self, nee, hulle moet, julle bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en sal daardie mense bestry met die swaard van my mond. Die oproep is bekeer. Bekeer weer eens hier is die woordjie metanoia. Verander van gedagte. Dink anders oor. Dit is verskriklik belangrik dat ek en jy dit besef. Dit gaan nie hier oor 'n omdraai nie vir die Nikolaïte. Waarskynlik sou die woordjie epistrefo gebruik word. Vir die gemeente hier word die woordjie metanoia gebruik en dit beteken om anders te dink oor dit wat Jesus aan ons openbaar het. En as ons dit kom doen in ons lewens, dan spring ons dit wat die Here vir die gemeente sê vry. Die Here sê hy kom, as die gemeente hom nie bekeer nie, dan kom hy en hy kom daardie mense met die swaard van sy mond bestry. Nou verstaan jy hoekom hy openbaar is as die bekend gemaak is as die een wat die swaard met 2 skerp snykante het. Vriende, wie is daardie mense? Is dit die Nikolaïte? Is dit die ouens wat die leer van Biliam aanhang? Is dit die mense wat die leer van Biliam en die Nikolaïte in die gemeente duld? Ek dink dis laasgenoemde. Ek dink die Here sê vir die gemeente, ek sal vir julle kom bestry met die swaard van my mond. Julle sal leer wat is die waarheid en julle sal deur julle getrouheid aan daardie waarheid hierdie mense uit julle midde uit weer wanneer ek kom en met julle kom afreken oor die geduld wat julle het met die sondaars wat doelbewus nadat hulle tot geloof gekom het, aangaan met die sonde en dit probeer regverdig deur die leuen te implementeer. So baie belangrik dan, as die Here Jesus dit vir die gemeente gesê het, dan wil hy vir die gemeente daarmee sê, kom terug na my toe. Kom en raak weer by my betrokke, sodat julle hierdie mense uit julle midde uit, die mense wat die leer van Biliam en die leer van die Nikolaïte aanhang, dat julle hierdie leer kan verwerp en daardie mense uit die gemeente kan uitweer. Vriende, ek lees nou die dag 'n artikeltjie en ek wil baie vinnig vir julle vertel. Ek lees nou die dag 'n artikeltjie waarin dit gaan oor die ander wangdraai. En die skrywer van die artikel sê ons het in die kerk begin om vir mekaar te leer dat hierdie ander wangdraai die regte manier, die Christelike manier van optree is. En dan sê hy, maar dis nie waar nie. Jesus het nie elke keer die ander wang gedraai nie. Hy het 'n sweep gevat en die geldwisselaars uit die tempel het weggejaag. Wanneer die mense nie wou luister na hom nie, het hy eenvoudig omgedraai en weggeloop. En ek het so 'n idee, dit is wat die Here in sy kerk ook van ons vra. Dat as die mense wat die leer van die Nikolaïte en Biliam aanhang, wat so kastig 'n gay huwelik skep, en wat vir mense wat in gay verhoudings betrokke is, kom sê, nou mag julle dit maar doen. Dat daardie mense eenvoudig ons rug moet sien. Dat ons nie langer kan vereenselwig daarmee nie. En ons weet dit so. Ons weet dis wat die Here van ons vra. En ons het ook die handelinge geneem om te sê ons vereenselwig ons nie met daardie besluite van die kerk waarvan ons lede is nie. Ons staan los daarvan. Ons staan in oppositie daarteen. Ons het selfs so ver gegaan om ons band met die kerk los te maak tot groot konsternasie van die res van die kerk. Nou is ons begenadig, ons is weer in 'n groep mense wat dieselfde dink as ons en wat die waarheid navolg soos wat ons dit navolg. En ons bid dat die Here vir ons daarin sal seën. In elkeen van hierdie briefies kom daar 'n ander gedagte na vore. En dit is dat die wat kan hoor moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê.
Ek het dit tot dusver toe nog nie behandel nie, want dit was nog nie vir my deel van die konteks van die boodskap nie, maar hier in Pergamum staan dit baie pertinent uit voordat die beloning vir die gemeente aangekondig word. Dit is verskriklik belangrik, dat ek en jy sal hoor en verstaan, dat die Here sê, as ek met julle praat oor Biliam en die Nikolaïte, as ek met julle praat oor julle geloofsgetrouheid, as ek met julle praat oor die manier waarop julle bereid is om vir my naam te getuig, as ek met julle praat oor die manier waarop julle bereid is om martelare tot in die dood te wees, en ek sê vir julle, bekeer julle, want hierdie mense wat hierdie dwaalleer in julle midde aankondig, kan nie geduld word nie. Dan wil die Here sê, hoor wat sê die Gees vir die gemeente, en gaan doen dit. Die laaste gedagte in die gedeelte, en ek gaan vandag so 'n bietjie langer wees, omdat dit so 'n ryk teks is hierdie, is dat die Here vir die wat oorwin van die verborge manna gee. Nou manna verwys ons nou na die voeding in die woestyn, daar waar die volk eintlik geen ander kos gehad het nie, daar kom die Here en hy kom voed nou die kerk met kos wat net hy oor kan beskik. Dis waarom dit verborge manna is. Dis nie iets wat jy kan langs die pad optel of koop in 'n winkel of iets in die voege nie. Dis geestesvoedsel wat die Here vir elkeen van ons gee waarmee ons moet lewe in hierdie wêreld. Dis die eerste deel van die beloning wat die Here aan die kerk toe sê. En dan aan die gemeente in Pergamum 'n baie interessante volgende gedeelte. En ek sal vir hom 'n spierwit klippie gee, waarop daar 'n naam gegraveer is wat niemand kan ken nie, behalwe hy wat dit ontvang. Waaroor gaan hierdie spierwit klippie? Nou die spierwit klippie, en ek moet nou net eers gou vir my hier die papiere wat ek bymekaar gesit het daarvoor soek, sodat ek net nie by julle nonsens praat nie, maar die spierwit klippie het 'n paar betekenisse in Openbaring. Die eerste een is, dit gaan oor vryspraak en aanvaarding. Die Here Jesus sê, as julle tot bekering kom en julle weer hierdie mense wat die leer van die Nikolaïte en die leer van Biliam aanhang, weer hulle uit die gemeente uit, dan kan julle doodseker wees daarvan dat ek self julle volledig vryspreek en julle aanvaar in my binnekring, sodat julle kan deel wees van diegene wat die onskuld en vryspraak van die Here Jesus Christus self verkry het. Daarteenoor in die vroeë kerk was daar 'n swart klippie wat skuld beteken het. As jy 'n swart klippie gekry het, dan is jy doodgegooi met klippe, of wat dan ook al die straf was wat aan jou toegeken is. Die wenner, die oorwinnaar is regverdig, maar dis nie sy eie regverdigheid waarmee hy vir God staan nie. Hy staan met 'n wit klippie wat hy ontvang het van Jesus. Dis Jesus se regverdigheid wat hy ontvang het. Nou, die wit klippie beteken ook toegang. En dis 'n interessante gedagte rondom die wit klippie. So 'n wit klippie, so 'n spierwit klippie, is aan mense gegee wat uitnodigings ontvang en aanvaar het, of wat kaartjies gekoop het vir 'n vertoning of vir 'n geleentheid of vir 'n ete of wat dan ook al dit was. Dit was hulle toegangskaartjie. En dis wat die Here nou ook vir ons kom sê. Hy kom sê vir ons, julle het 'n toegangskaartjie ontvang waardeur julle die hemelse feesmaal kan toetree, gemeenskap met God hê en die koninkryk van God waar afgode nie 'n rol het waarin julle kan deelneem. En dit pas dan ook by die wonderlike gedagte van die verborge manna. Die wit klippie is verder jou nuwe identiteit in Jesus Christus. Jy het 'n ander mens geword in Jesus Christus. Nee, jou persoonlikheid het nie noodwendig verander nie. Jy het nog altyd dieselfde persoonlikheid waarmee jy groot geword het, maar daardie persoonlikheid se aanbieding, die manier waarop jy praat, die manier waarop jy dink, die manier goed wat jy doen, dit het verander. En Jesus het vir jou daardie persoonlike nuwe identiteit kom gee. Want dit is 'n identiteit van volledig intiem in verhouding met die Here wees. Dis 'n verbondsnaam en dis jou nuwe naam wat daar opgeskryf staan. Jou nuwe naam as
kind van die Here staan op daardie klippie geskryf. Mag die Here vir julle seën met hierdie boodskapie ook en mag julle regtig sy vreugde en sy vrede ervaar in hierdie toewydingsweek in ons gemeente. Amen.